Efot, 'n Suid-Afrikaanse stroomdiens wat plaaslik vervaardigde inhoud en internasionale dienste aanbied, het die byvoeging van 'n nuwe reeks getiteld Aslan Leeuhart aangekondig. Die reeks, bekend as Eile in Turkye, sal vanaf 7 Januarie op Efot stroom. Synopsis vir Aslan Leeuhart. Baie van die drama spruit uit Helea se obsessiewe beheer oor haar seuns. Sy beskou Devin as 'n bedreiging vir haar dominansie en gebruik manipulerende taktieke, insluitend die gebruik van Aslan se vervreemde broer, Shihan, as 'n troefkaart om hul verhouding te saboteer. Kian Soykan, die donker lid van die familie, soek in die geheim terapie by Devin. Dit lei tot 'n massiewe konfrontasie tussen die twee broers terwyl die bloedige geheime van die Soykan verlede blootgelê word. Die Soykan staar eksterne bedreigings van mededingende misdaadfamilies in die gesig, veral Les Korizade. Hierdie konflik eskaleer in bomme en getekende aanvalle wat Aslan en Shihan dwing om 'n ongemaklike alliansie te vorm om die familie te beskerm. Regdeur die reeks veg Aslan en Devin om 'n normale lewe te bou. 'N belangrike plotpunt laat in die reeks behels Devin se hoë risiko swangerskap, wat sy aanvanklik van Aslan probeer wegsteek weens die gevaar wat hul leefstyl inhou. Dit vertolk van Tadelty as Aslan Soykan, Serenay Sarkaya as Devin Akin, Nersrer as Leia Soykan, Neyat Ler as Shihan Soykan, Kanan Ergter as Leila Soykan Saids en Leventolgen as Brahim Soykan. Aslan Leeuhart het op 7 Maart 2023 die première gehad en op 30 Januarie 2024 op Soft afgesluit. Die reeks het uit 30 episodes bestaan, elk met 'n duur van 120 minute, 2 uur. Later in die maand sal Emedia Investments 'n nuwe romantiese drama, Sout van die Aarde, bekendstel. Die romantiese dramasterre Berk Atan en Gulsum Ali speel die hoofrolle in hierdie komediedrama.